Welkom bij Nampo Virtual. Ek is Theo Foster. Ons gesels in die volgende 40 minuten oor winsgewendheid van boerderijen, winsgewendheid op die plaas. Maar ons gaan specifiek kijken naar een paar elementen, onder andere een baie studie waar ek baie opgewonden is, wat BFAB doen. En is een studie om praktisch te kijken naar kostenbestuur, opbrengsbestuur en uiteindelijk ook natuurlijk naar die winsgewendheid op die plaas. Diewan van de Westhuizen van BFAB is langs mij zo ook, Marion Delport ook van BFAB. En dan het ons vir Loan van der Walt van Agri, van Graan SA en vir Jacob de Villiers, die uitvoerende hoof van Agri Landboudienste. Maar kom ons begin. Diewan, ek wil by jou begin. Die BFAB's studie, precies wat behels die studie, waaroor gaan dit en wie is betrokke? Dankie Tu. So ons, sedert 2007 het ons, neem ons deel in die initiatief wat genoem word die Agri Benchmark Netwerk. En dit is basis internationale netwerk waar klomp rolspelers bij elkaar komen van economen tot producenten. En die doelwit daarvan is om een beter idee te krijgen van, in Engels sê ons die global cash crop en productiesysteme, die inzet verbruik daarvan. So tans het ons, is omtrent 40, meer as 40 lande wat deelnemen in die program. En die program dek die meeste van jou kontantgewasse, so al die pad families, sonneblomme, soeibone, koring. En ons het een van die partijen wat deelneem. Jaco Minnaar is online bij ons. Ons gaan nou met Jaco ook gesels. Maar Jaco het ons sluit aan op digitaal. Dis wat hierdie natuurlijk niet en vaars maak. So Jaco, ons gaan nou bij jou aansluit. Maar kom ons so, dis het baie lande betrokken, akademische instellings betrokken? Akademische instellings, dit word gekoördineerd deur instansie in Duitsland. En ons rolbasis is om prototype of modelplase in te dien op die internationale database. So dit is inlichting van opbrengste, van productiekostes, maar het gaan een beetje verder om specifiek te kijken naar je productiesysteme. So kijk naar wat is je trekker in je implementcombinatie, wat is my kunstmestoediening, my saadtoediening. En die, hoekom ons dit doen is die Engelse gezegde of die sê ding wat sê is to measure is to know. En dit stel ons basis in staat om hierdie inlichting te vat, so ons het in Noord-Vrystaat sê maar plaas, of in West-Vrystaat, of in Oost-Vrystaat, in die Overberg het ons plaas, en hierdie inlichting stel ons in staat om te begin vergelijk. So hoe vergelijk ek wat in die Noord-Vrystaat is met bijvoorbeeld een producent wat in Iowa in Amerika is, of in Argentinië? En die rede hoekom ons dit doen is om te sê, wel, kom ons verstaan die status quo basis, hoe lyk ons prestatie relatief tot ons mededingers in internationale kom ons sê, markspeelveld? En dan kyk ons na mededingendheid en sê, okay, maar wat kan ons verbeter? Dit illustreer vir ons fokuspunte soos bijvoorbeeld kunsmisverbruik. Kan ons effectiviteit of ons inzetallocatie verbeter? En dit is daar julle balans om die balans te vind tussen opbrengs, om jou productiviteit op opbrengs te vermeerder, maar ook om te kijken naar winsgewendheid. So, een hoë opbrengs betekent niet noodwendig een hoë winsgewendheid nie. So, dit is om my balans te vind, en ek denk die gesprek wat ons dan onder andere van vandaag ook gaan hee, is om te sê, okay, maar wat soort programme kan mens basis implementeer om te sê, okay, maar hoe kan ons meer doeltreffend wees? So, dit is misschien een vinnige achtergrond. Marion, jy is ook betrokken, jy is by BFAB ook, en jy is ook betrokken hier by jou opmerkings? Ja, dankie Theo. Ek denk, so ons in termen van meer om meer doeltreffend te wees as boere, denk ek, het die Data Intensive Farm Management project, so die DIFM project, regtig nogal een rol gespeel. Is dit die term waar het staan, die Data Intensive Farm Management, ja. Data Intensive Farm Management project, en dis waar BFAB in pas. Ja, so BFAB het die project, so die Agri Benchmark doen BFAB ook uit die Farm Level Division, dis nou wat die man ingeleid, en die DIFM project sit in Data Science en die Farm Level Division in BFAB, en ons, dit is een project wat gedryf word door consortium. Daar is een klomp lede, so ons werk saam met die Universiteit van Pretoria, die Universiteit van Illinois, ons werk saam met Graan SA en ook die PRF, en ons word befonds in het laatste jaar, so die seisoen 2020, was befonds die Sasol Trust, en ons is nou befonds vir het tweede jaar van die proeve. So die DIFM, en ek denk, so, ons werk saam met Prof. David Bullock van die Universiteit van Illinois, en die methodologie is regtig een proefmethodologie. So hoe doen een boer met precisieboerderij, toerusting, meer proeven in een korter tijdperk op sy plaas om specifiek dan sy
optimale toedienings te bepaal. So of het nou plantdichtheid is of kunstmis toediening, kan een mens dan variable rights doen op één land. En van één land kan een mens baie meer proeven uitkrijgen as wat normaalweg mens dan nou met strips doen. En je weet, het is net baie meer data op één slag om dan daar die optimale plantpopulatie of kunstmis toediening te bepaal. Ek gaan gauw spring, Luan, voor ek by jou kom. Jaco, jy is praktisch hierby betrokken. Jou ervaring en hoe werk het van jou kant af en hoe ervaar jy hierdie hele analyse? Dankie Theo, ek dink met die ontwikkeling wat landbouw plaasgevind het die afgelopen 15 jaar, ons opbrengs het omtrent verdubbel en die type navorsing wat gedoen is in landbouw is gemik op opbrengs omtrent die helft van wat ons uitstoot. So ons vraag is altyd, is het nog van toepassing op opbrengste wat nou eweskielik verdubbel het? En ons het een baie sterk behoefte om navorsing te doen oor onder andere plantestand, kunstmis toediening en allerhande ander toedienings wat ons kan maak. En traditioneel was het die LNR'se werk om dit te doen, maar ons weet, al die staatsinstanties is nie in 'n posisie noodwendig om die werk te doen wat hulle kan doen. So hierdie goed moet nou terugkom na die boerdery toe en boere self moet proewe doen. Nou, ons het baie toerusting wat vir ons data insamel, maar die verwerking van die data is die uitdaging. En dit is juist waar hierdie project vir ons eintlik baie voordele inhou, want dit maak die verwerking makkelijk. Dit behoort die verwerking in die einde van die dag vir jou as boer op plaasvlak beskikbaar te kan maak. Om proewe te kan doen wat ook al jy wil toets en dan die verwerking relatief automatisch te kan doen om jou uitsla en baie wetenskaplike uitsla te doen. Op die proefperseel byvoorbeeld wat ons gebruik by my is ongeveer 50 hektaar, maar daar is 2100 min of meer moniteringspunte wat hulle na kyk om te kyk wat se effect het kunstmis en plantestand gehad. So dit maak het 'n uiters wetenskaplike proef, maar wat jy op boerevlak kan doen. Ons het die toerusting, als is vir ons tot beskikking. Dit gaan oor die data verwerking en dis die ding van die toekoms ook, is ons het ontsaglik baie data wat ons op plase kan insamel en wat automatisch gebeur. Maar wat ons doen met die data, dit gaan die toekoms van ons bepaal. Hoe ons dit hanteer, hoe ons dit verwerk en hoe ons dit beter kry in 'n bruikbare vorm vir my as boer op plaasvak, om dan nou juist weer internationaal beter te kan kompeteer. Jaco, dankie. Luan, jy by Graan SA uiteraard as jy gesels van die produsentse kant af. Gee my so bykie paar perspektiewe en wat die uitdaging is van die produsentse kant af. Ja, Theo, baie dankie. Ek dink, as ons kyk na die groot uitdaging van die produsentse kant af, en as ons vat ons graanproducent, ons weet, daar was 'n paar moeilike jare gewees, so die winsgewendheid bly 'n faktor. En as ons praat van langtermijn volhoubaarheid, weet ons producente moet winsgewend wees, en ons moet iets doen om te help om ons producente winsgewend te kry. Nou, ek dink, hier is 'n paar belangrike punte wat nou reeds genoem is in die gesprek. Divan het gepraat oor internationale kompeterendheid, ons sal bykie daar oor gesels, maar as ons kyk na die proef as geheel, en ons kyk na aspekte wat die producent wel iets kan aandoen, wat hy kan verander, wat hy kan beheer, is daar sekere goed wat hy glad nie kan beheer nie, prijse, internationale prijse, algemene communiteitsprijse, dit is iets wat hy nie noodwendig kan beheer nie. Aan die ander kant sit ons met insette, en hy kan nie noodwendig sy insetkostes of sy insetprijse beheer nie, maar hy kan kyk wat kry hy uit per eenheid inset. En ek dink waar hierdie hele studie in mekaar slot, en as ons kyk na dit, dan besef ons dat producente gaan optimaal moet produceer, so jy gaan soveel as moontlik moet uitkry met dit wat jy inset. En dit kan jy doen door goeie analyse te doen, die inlichting is daar tot jou beskikking. En ek dink, dis een van die belangrike goed wat uit hierdie studie uit moet kom vir ons, en hoekom ons ook so opgewonde is rondom dit. Ons producente oor die algemeen is prysnemers, hulle is in 'n kommoditeitsmark, so die oomblik as jy in 'n kommoditeitsmark is, gaan jy altyd met die goedkoopste producent moet oor, of kompeteer. So in Engels sê ons altyd, only the cheapest producer will survive. En dit is dan nou waar die kompeterendheid met die internationale markte inkom, soos Divan ook vroeger genoem het, om te sê, maar ons moet met die Argentinië kompeteer, of ons moet met die Amerikaanse producent kompeteer, want dit is op die einde van die dag waar ons in die groter globale context inpas. So ek dink van die producente vlak af, om te weet, nie net waar is jou optimale opbrengs of jou hoogste opbrengs nie, maar ook jou hoogste wins. Jy moet die berekening gaan doen wat deel vorm van die studie, om te sê, maar
ek kry soveel opbrengs met hierdie insette, maar wat is my wins op die vlakke ook? En as jy begin kyk na optimale wins, is dit dan hoofsaaklik waarop ons moet fokus in hierdie hele proces. Jacob, wins het twee elemente, koste en inkomste. En dit wil sê die een is wat sy koste jy aangegaan het, dan sal hopelik die marge en uiteindelik verkoop jy teen 'n markprys. Kom ons gesels 'n bietjie oor prys, prysbepaling, internasionale markte. Hoe sien julle dit? Theo, dit is nou 'n onskuldige vraag wat nie so onskuldige antwoord het nie. Ek dink Loan het verwys daarna. Suid-Afrikaanse produsente is prysnemers wat beteken ons het nie regtig die volume om die mark te bepaal nie. So ons het 'n uitvoermark of 'n invoermark en ons verhandel tussen die twee pariteite. Ek dink nie noodwendig dis die enigste probleem nie. Ek dink die ongelooflike volatiliteit wat in die markte bestaan en die onvoorspelbaarheid van 'n prys is wat die probleme veroorsaak vir enige ou. Ons het gestaan en gesels nou as 'n ou terug aan 6 maande en jy vra vir R20 van verhandelaars, hoe lyk die prys in Augustus? Dink ek nie een van hulle sou reg gewees het nie. Jy het 'n miskatting van akkers gehad in Amerika, jy het 2 orkane gehad wat daardeur is. Dis 'n oorlog tussen China en Amerika en al hierdie goed het 'n impak op 'n boer op die platteland. Ek dink nie een van ons, ek en Kluis, is opgelei om hierdie volatiliteit te kan bestuur nie. So die plek waar jy regtig 'n verskil kan maak is aan jou kompeteerendheid en aan jou koste. En ek dink die programme waarmee hulle hardloop is 'n stap in die regte rigting wat seker maak 'n boer kan beter produseer, meer produseer, dat hy ten minste daai een waarmee jy maal ook reg kry. En dan moet elke ouma sy eie siening hê oor die graanmarkte, hoe dit vorentoe gaan. Hulle sê die pryse gaan op en af, nie noodwendig in daai rigting nie, en ek dink ons het hierdie jaar dit regtig verstaan. Wat ons ook moet besef, is internasionale tendense dat boere, produsente groter en groter word, dat hulle koste per hektaar daarmee saam afneem. En dis waarmee ons as Suid-Afrikaners kompeteer. Ons het altyd 'n voordeel gehad dat ons kwaliteitproduksie so bietjie bo die internasionale benchmark is, as ek daai Engelse woord mag leen. Maar men sien al meer en meer dat volume net so groot implikasie het op kwaliteit. En ek dink dis vir elke boer baie belangrik om te besef dat hy kompeteer teen 'n boer in Australië of 'n boer in Amerika. En hy sal sy eie praktyke daarby moet aanpas. Die verhandelingskant van sy graan, daar's baie genade, baie gebed wat daarmee gepaard gaan. En dan moet 'n ou gaan sê, waar is my vlak waarteen ek wil prys om winsgewend te wees? Ek wil seker te maak ek bly op die plaas. Ek wil daai punt net met jou bietjie verder vat en dan gaan ons terugkom na die studie en die produsente kant. Die bemarking of verkoopkant. Ek kry die idee dat daar word verskriklik baie analises gedoen en navorsing gedoen oor die produksie en die optimale opbrengs en die koste kant. Maar in baie gevalle kan jy dit alles verloor en jy kan uiteraard van die plaas afgaan deur die verkeerde prys op die verkeerde tyd vas te maak. As 'n bietjie van 'n riglyn. As jy aanvaar, jy kan dit nie vooruitskat nie en ek stem saam met jou, jy kan dit nie vooruitskat nie. En jy aanvaar dit gaan wisselvallig bly. Watse tipe strategie sou jy sê is amper die maklikste om te sorg dat jy volgende jaar weer plant? Ek praat nou uit my sitkamer in Pretoria. So ek is baie versigtig oor presies wat ek hier gaan sê. As jy alle emosie, alle geskiedenis en net op die huidige, met ander woorde op die inkomste staat fokus, dan is dit baie maklik om te gaan sê, dit is wat my gekos het om te plant. Ek is gemaklik om die volgende marge te maak om my operationele kostes te dek. Dis die wins wat ek graag wil hê. Maar jy moet verstaan, jy het 'n 3 jaar geskiedenis. Jy kom uit 3 jaar droogte, dis 'n groot probleem. Ek moet skuld aflos. Ek wil daai bietjie ekstra doen. En dis wanneer emosie in spel kom, wanneer jy jouself redelik ooplaat vir die risiko van prysdalings. En ek dink elke een van ons het al gevoel as jy bietjie te lank aanhou aan 'n kommoditeit. En dis dan die oomblik wat 'n rasionele besluit omgaan in 'n emosionele besluit wanneer die risiko groot gaan. Loan? Ja, ek dink ja, wat belangrik is en wat ek wil aansluit by Jacob en is ons praat oor die bemarking aspek wat baie moeilik is. Produsente sê altyd ook vir jou, jy's altyd spyt oor 'n kontrak wat jy uitneem. Jy's of spyt, jy het nie al jou tonne teen daai prys verkoop nie of jy spyt jy het van jou tonne teen daai prys verkoop en dit sluit maar baie aan by die volatiliteit van die markte. Waarna Jacob ook verwys het. So wat ek ook nou al gesien het deurentyd en dit is ook maar op studies gebaseer. So ek stem heeltemal saam in praktyk is dit nie altyd so maklik nie, maar dis altyd beter om iets in die mark te doen eerder as niks nie. So een jaar gaan dit dalk vir jou beter wees om soos hierdie jaar is 'n tipiese voorbeeld, vroeg in die seisoen was die pryse laer gewees, so as jy nou niks vroeg bemark het nie, sou jy 'n hoër prys kon realiseer. Maar as jy kyk oor 'n langtermyn tydperk
is het altijd veel beter om iets te doen in die markt in termen van verskansing en deurentyd te bemark als om niks te doen. En die volgende belangrijke ding is om uiters vertrouwd te wees met jou koste. Precies waar lê jou koste component of teen watter vlakke maak jy wins. Die oomblik as jy begin wonder wat jou koste eindelijk is, dan raak het moeilik om te sê, is het vir my een goeie prijs of nie. Van R2000 kan ook vir een producent een goeie prijs wees, omdat hy wins maak teen die prijs, en vir een ander producent een slechte prijs, omdat hy nie wins maak teen dit nie. En ek denk dit is wat ook aansluit by die belangrikheid van hierdie studie, is om die goeie inzetkoste bestuur te doen om jou optimale, amper wil ek sê, jou optimale kombinatie te kry tussen inzette wat jy toedien en dan maximum wins op die ou eind van die dag. Ek kom nou net terug na die element wat ek sê, jy wonder wat jou koste is. Jaco, van jou kant af, bietjie aan die bemarkingskant en die strategie, want is die ander element van winsgewendheid, wat se type benadering sou jy voorstel? Natuurlijk, bemarking is altijd een uitdaging. Ik denk dat waar die producenten die meeste mee sukkel. Jacob het dit terecht opgemerkt. Dus het is makkelijk uit de sitkamerstoel uit om je rechte ding te doen. Als je in die praktijk staat, en dis nie net emosie nie, dit gaan oor die onzekerheid ook daarvan. My 10 jaar gemiddelde opbrengst is min of meer 6 ton per hectare. Maar in die 10 jaar is opbrengst van 2 ton per hectare gehad tot de opbrengst van 9 ton per hectare. En dis die spread wat jy het in termen van wat jy kan produceer. So om die tyd van die jaar wat die ou relatieve goeie prijse kan kry, om vast te maak wat jy nog nie het nie, is uiters moeilik. So elke ou moet gaan kyk hoe lyk jou eie boerdery, gaan kyk hoe lyk jou eie risikoprofiel. Is baie ouens, vooral in die Noordwes, wat met groot sukses hulle graan eintlik na die seisoen bemark. So hy het 'n terugwaartse skouing, hy kyk eers hoeveel is sy opbrengs, en dan vat hy die jaar of twee daarna om sy graan te bemark. Die ouens in die ooste is baie meer geneig, want hulle het baie meer opbrengssekerheid. So hulle begin voor die seisoen al bemark, wat ook nie noodwendige verkeerde ding is nie. Dit hang af hoe lyk jou eie boerdery situasie, maar jy moet 'n plan hê. Dink dis die belangrikste een. Jy moet 'n plan hê waar volgens jy bemark. As jy niks doen nie, dan beteken ook jou plan is om nie nou iets te doen nie. En dis wat die boere moet besef, jy kan nie in oestyd by jou naaste silo die beste prijs kry nie. En ou sal moet gaan rondspeel van waar kry jy die beste tyd, op watte tyd, hoe laat jou kontant vir jou toe om dit te kan doen. En dan die fisiese levering van mielie skei van jou verskansing, want baie ouens wil die twee meng met mekaar, hy wil die dag in sy verskans, wil hy sy fisies ook verkoop. En die twee goed pas nie altyd met mekaar nie. So verskansing moet hy ook gaan doen volgens 'n spesifieke plan. En dan kan jy geleenthede benut in die fisiese mark sou daar tekort te kom, maar jy moet 'n plan hê. Jy kan nie net wag en dink aan die einde van die seisoen jy gaan die beste kry nie. Gewoonlik het ons al gesien, as almal verwag die mark gaan in 'n rigting, gaan hy gewoonlik nie in daai rigting. En dis presies wat vir jaar gebeur het. Almal het verwag die pryse gaan val. Baie ouens het baie vroeg begin verskans en toe gebeur presies die teenoorgestelde. So dit is baie moeilik om in een voorspelling in te gaan, maar jy moet een plan hê. Onthou, om niks te doen is ook een besluit. Divan, kom ons kom terug naar die studie toe. Hoe lang is julle aan die gang en hoe begin die eerste data wat deurkom, hoe lyk dit? So die studie het ons in 2007 begin en met een paar prototype plase en ek denk die benadering was om daar die plase uit te brei sodat ons meer omgevings kan, of produksiesysteme en regerings omgevings kan verteenwoordig. En ek denk dit is ook tans wat ons saam met Graan SA mee besig is om te kyk hoe ons hierdie hele oefening groter gedeelte kan verteenwoordig. En hoe die typiese proses werk is, ons doen het jaarliks, opdateer ons hierdie komst met prototype plase met werklike data wat ons dan in die streke ingaan en daar die data inkry en dit gaan dan in 'n modelleringsoefening in. Ons bespreek dan met ons Duitse vennote en so kom die databasis dan saam en dan typies wat ons dan doen by BFAP se kant is ons sal daai analiseer en dit integreer met ander modelle wat ons doen, soos byvoorbeeld onder andere wat Marion wat hulle doen en dan probeer ons die sleutelboodskappe terugkry na ons produsente deur middel van produsente daar. Ons het 'n noue samewerking met een paar koöperasies ook, wat ons dan sit en sê, oké, maar wat is ons sleutel
hoe kan ik zeggen, ons sleutel issues. Waar moet ons kijken, wat is nodig voor toekomstige studies? So dit is min of meer de achtergrond wat ons doen. En dat zijn natuurlijk niet families nie. Ons tans het ons suikerriet, aardappels, ons meeste van ons graan, oliesade, sonneblom. Ons het ons koring en gaars en canola gebied in die Weskaap. En dan kijken we naar manieren hoe om meer gewassen van je kleiner nestproducten in te krijgen. Aan jou horticultural kant, kijk ons ook om die plaatsen dan natuurlijk uit te breien. Als ik luister naar wat Jaco gesê, dan is daar fenomenale klomp meetinstrumente oor hierdie stuk grond. En dis vir my een redelike groot stap vorentoe, as ons in die verlede gehad het. Is ek reg as ek dit sê, en wat begin die data wys? Ja, nee, in termen van die data-intensive farm management project is dit definitief wat die doel is van die oefening. Is om letterlijk in 40 tot 50 hectare land kan ons 2100 of 2500 proefpercele eigenlijk uithaal. Binnen in die land? Binnen in die land. So dit gaan ons ontwerpen die proef vooraf in termen van wisselende, so variërende of plantdichthede en ook kunstmestoedienings. En dan is dit nou die boer, so in Jaco's geval het Jaco het self gedoen, die variable rate geplant. En hy het nou gewissel elke so maar 60 meter, dan gaan die plantdichtheid wissel in een range wat ons vorm gegee het. Op die ou einde wil ons dan daar die range, die impak van verschillende plantdichthede, as het kom uit van 10.000 planten per hectare tot 60.000 planten per hectare, wil ons verstaan wat er een van daai geef ons optimale opbrengs, maar ook wat er een geef ons optimale wins op die ou einde. En ons is nog bezig om een risicoaspect bij te werken rondom nou, die prijsonzekerheden wat nou bespreek was en ook die kunstmis en saadpryse en goed soos dit, maar vooral die prijsaspect om daar die optimale wins is nie noodwendig die moeite waard om te in de jaag altijd nie. Partyke moet die mens, omdat jy so baie onzekerheid het rondom die prijs, is die optimale plantdichtheid en kunstmestoediening dalk bietjie laer as die absolute maximum wat jy kan uitstoot. So dis die in konsep, ja, het ons op Jaco Minnaar se plaas, het ons al daardie optimering begin doen. En ja, gewoonlik sit hy op daardie spesifieke land byvoorbeeld nou 18.000 plante per hektaar en ons het gevind dat 28.000 plante per hektaar sal sy wins optimeer of maksimeer. Maar dat is nog nie daai risikoaspek ingereken nie. So dis baie interessant dat jy raak aan die risikoaspek. As jy vat die beginsel, want landbou en plant is eintlik maar 'n beleggingsbesluit. En 'n beleggingsbesluit is 'n ander munt van die, of die ander kant van die munt is die risikobesluit. En ek wil by jou, Luan, net bietjie gesels oor risiko en hoe ou daai goed moet benader. Maar kom ons kom net eers voor ons daarby uitkom. Wat vind julle in die samenwerking tussen Suid-Afrika? Hoekom is dit belangrik om met die res van die wêreld saam te werk? Wat is die additionele voordele daaraan? En leer julle iets uit? Ons het, van hierdie samenwerking is al meer dan 10 jaar, en elke jaar kom ons by mekaar hierdie 40 lande om typisch hierdie gesprekke wat ons nou het te bespreek, en te kyk na wat is die sleutelfaktore wat daardie jaar elke land beïnvloed het. En het gaan nie net om probleme te identificeer nie, maar ook om te kyk na moontlike oplossings. Soos produksiesisteme, wat is nuwe tegnologie, wat se saadtegnologie byvoorbeeld is daar beskikbaar, hoe kan ek dit aanpas, wat is resultate? So ek dink die positiewe kant van hierdie samenwerking is mens leer konstant nuwe goeders. En ek dink Marion, jy kan ook uitbrei met julle samenwerking nou op die data intensive farm management, maar ek dink oor die algemeen is om heeltyd jouself te uit te daag en te sê okay, maar hoe kan ons goeders beter doen? En waar kan ons leer? So dit is die leerskool, denk ek, waar die grootste voordeel is, as jy begin kyk na die samenwerking met ander lande. In termen van die DIFM project, is ons nou die nieuwe samenspelers in die, of ons pas die methodologie toe nou vir die eerste keer laas jaar. Dit is nou die tweede keer in die volgende ronde, en
Dit kom eigenlijk, die Universiteit van Illinois het hierdie initiatief begin in Amerika, so 6 jaar terug, en doen ook proeven in Zuid-Amerika. Ons is nou die eerste, hulle noem het hulle Transatlantic project. Aan die kant, is. Ek denk hulle het al baie meer ervaring op klompgewasse ook. En ek denk, ja, hulle bevindinge, hulle voel hulle het baie kostes al bespaar vir boere, so daar was ongelooflike hoë kunsmis-toedienings of hoë plantdigthede wat hulle kon afbring. Wat nie die opbrengs gelever het vir die koste wat jy ingesit het. Exactly, ja, wat nie eintlik koste-effektief was nie. So ons het nog nie daardie type uitslae in Suid-Afrika gesien nie. Maar ja, dis iets typisch wat ons na sou mik. En ek dink, om met hulle saam te werk, om met die universiteit oor see saam te werk, hulle het ervaring nummer 1 en hulle het 'n klomp metodologie al probeer. Daar is 'n klomp trial and error in die analyseproses wat hulle al deurgetrap het wat ons by kan leer. Risiko. Luan, Suid-Afrikaanse boere en risiko. Hoe dink jy? Ek wil die vraag so stel dat jy vir my, maar pas op nou, daar is baie wat kyk. Hoe dink jy daaroor? Ek dink as ons kyk na risiko en jy het nou heeltemal tereg gesê om te boer en om te plant, gaan oor dit is 'n beleggingsbesluit, dit bly 'n beleggingsbesluit. In baie gevalle is dit amper ook 'n emosionele en dit is 'n leefwyse besluit, want dit is wat 'n produsent doen. In murg en been is jy daar om voedsel te produseer vir mense van die land. Nee, nou ek dink as ons kyk na beleggings waarvan jy praat en jy sal dit nou beter verstaan as ons allemaal, maar as ons kyk na 'n produsent se sakemodel en veral 'n saaiboer se sakemodel, lene gemiddelde saaiboer by 'n instansie soos 'n, kom ons sê, 'n kommersiële bank, gemiddeld tussen 7 en 10 miljoene jaar, en hy sit dit in die grond. Is dit min of meer die gemiddeld in die saaiboer? Ja. Is 'n rowwe gemiddeld? Rowwe gemiddeld. En hy sit dit in die grond en hy wag eintlik vir reën en hoop vir die opbrengs wat daar uitkom. So ek dink as jy dit vir enige belegger gaan sê, as jy bereid om daai geld te leen en dit in die grond te sit en dan hoop vir die beste opbrengs wat jy kan kry, sal hy nogals vir jou redelik sê, ek dink dit pas in my risikoportefeulje in nie. So oor die algemeen, ons weet daar is groot risiko en ons weet dan nou ook risiko en opbrengs loop dan nou gewoonlik saam. Hoe groter jou risiko, hoe groter opbrengs wil jy hê vir daai risiko wat jy neem. En ek dink as ons kyk in die totale prentjie van dit, is dit juist hoekom het vir ons belangrik is van Graan SA se kant af om ook deel te vorm van instansies en studies waar jy soveel as moontlik datapunte by mekaar kan kry. Om te sê, ons besef wat die risikoaspek is van die produsente en hoe belangrik het is om daai risikoaspek so goed as moontlik te kan bestuur. En dit is dan waar hierdie tipe van studies vir ons so belangrik is om te sê, ons weet ons is in 'n tydperk waar ons baie meer met inligting en data kan doen. So as ons meer na optimale stelsels toe begin beweeg, kan ons baie die risikokomponent dalk bietjie kleiner maak. Om te sê, jy kan dalk jou koste sny, omdat heeltemal soos Marion gesê het, jy hoef nie te gaan vir 'n hoogste opbrengs nie. Daar kan jy jou opbrengs en jou saaddigtheid of ten minste jou toediening van jou kunsmis, jou toediening van jou insette, kan jy dalk bietjie afbring en jy kan jou rowwe, ons praat van 'n 7 miljoen gemiddeld, dalk bietjie afbring. So jou beleggingsaspek van dit raak kleiner omdat jy meer datapunte het, omdat jy beter besluite kan neem op die ou end wanneer dit kom by jou besluitneming en wat jy moet doen rondom dit. Miskien net om aan te sluit by Luan se gesprek oor risiko en wat ons in die studie gevind het, ons gaan moet aandag gee aan ons mededingendheid. So as jy kyk na opbrengste, as ons vergelyk met byvoorbeeld jou Amerikaners, Brasilië, ons opbrengste is in die omgewing van 30-40% laer as wat ons sien wat in daai lande gebeur. En ek dink 'n nie tradisionele manier hoe ons kyk na kostes byvoorbeeld is nie op 'n koste projek daar nie, maar hoeveel het my kos byvoorbeeld om 1 ton mielies te produseer. En daar het ons gevind dit ook enigiets tussen 30-40% meer as wat... So jy vat hom nie per hektaar nie, jy vat hom op die uitset. So my koste per hektaar gedeelde in my opbrengs, so dit is my koste om 'n ton mielies dan te produseer. En as jy kyk vanuit 'n mededingendheidsperspektief af, is ons relatief ver agter gegeef wat in Argentinië, even in Rusland, Oekraïne en sovoorts gebeur. So ons gaan aandag moet gee in hierdie aspek. As jy kyk na byvoorbeeld kunsmisdoeltreffendheid, ook in die omgewing van 30-40% wat ons laer is, byvoorbeeld in gebiede wat ons sien in Iowa of in Mato Grosso. Nou, ek dink die slotsom is, as jy kyk vanuit 'n reënval of 'n klimaatperspektief af, en wat ons aansluit met die gesprek vroeër,
baie van die faktore is buiten die beheer van die produsent. En dit is die koste van inzetten. Maar waar ons wel een verschil kan doen is om in diepte te gaan kijken naar ons productiesysteme, dit aan te sluiten bij specifieke programma en dan voor ons te vragen waar is hier die optimale punt? Dat kan ons effectiviteit verbeteren. Die realiteit is ons gaan het moet doen. Dit is so, ons, die realiteit is ons moet meer productief kan boer en deel daarvan gaan oor beter koste bestuur. Ek gaan vir julle elkeen, ons het nog so 10 minute oor, net een paar sluitingsopmerkings opmerkings maak om waarmee ons afsluit. Jaco, is Jaco nog op die lijn? Jaco, daar is hy. Net gauw vannacht, Jaco, van jou kant af. Wat, as jy nou probeer, graag, kom ons sê, een wenslys opstel, wat wil jy uit so'n studie wys word? Dink Tiel, dis gaan maar oor die gesprek, hoe kan ek meer optimaal wees, hoe kan ek my uitsette verbeter, so, hoe kan ek die inzette, die hoeveelheid geld wat ek my boerderij instoot, hoe kan ek die beste uitsette daarvoor kry, beleggingsterme, ROI, die beste geld inzette, die beste uitsette kry, so, dis my uitdaging, nou, dis op verskeie vlakke, dit gaan oor bewerkings, dit gaan oor plantestand, dit gaan oor die type saad, kunsmiseffectiviteit, hoe kan ek die reënval wat ek kry die beste benut. Diewan het dit nou nie gesê nie, maar ons is van die meest effectiefste produceerders in termen van reënval, minste millimeter met die hoogste hoeveelheid graan in die wereld. So, daar is ons hoogst effectief, maar hoe kan ons die ander goed dalk afbring, dalk met ons laag bemes en laag plantestand, laat ons koste kan afbring en nie baie prijs gee op ons opbrengs nie. So, die uitdaging gaan wees, hoe gaan jy dit op 'n boer versy spesifieke boerderij en eindelijk dan binnen die boerderij op sy spesifieke land of meter by meter stukkie in die land, hoe gaan jy dit daar optimaliseer? Want ons kan een groot prentjie en een groot algehele prentjie skep, maar aan die einde van die dag moet jy dit praktisch bring na boerse vlak toe, binnen sy praktijk, dit wat hy doen, hoe hy dit hanteer en dan verder op baie meter by meter stukkie op sy grond. Dankie, Jacob. Jacob, van julle kant af, Afkree is een van die groter landbouwmaatskappye, is een van die baie groot financierders van landbouw, aan die verwerking, die bemarkingskant is julle een baie groot rolspeler. Hierdie type van studies, wat sal julle graag daaruit wil sien en wat is die voordele vir 'n landbouwmaatskappy uit hierdie studies? Ja, ek dink is ontsettend belangrik vir ons dat die boere wat tans op plaas is, volhoubaar kan boer. So uit daai oogpunt uit, dis 'n langtermyn verhouding wat jy opbou, dis ou wat jou ken, so dit sal vir ons baie goed wees, enige iets wat sy vermoë om op die plaas te bly te verbeter. Natuurlijk is het ook sy terugbetaalvermoe enzovoorts wat positief beïnvloed word. Ek dink, dit is een baie standaard beginsel in bezigheid, dat die ou altyd wil beter doen. Dat die ou moet gaan leer by ander ons wat studies doen, en jy hoef nie elke ding self te gaan beproef en net die goeie te behou nie. So vir my is het ontsettend belangrik dat iemand tyd en aandag gee aan stapel voedselse produksie. Gewoonlik vind jy hierdie type studies in jou hoë waarde kommoditeite, blou bessies en goed wat baie geld op 'n klein skaal maak. En dit is vir my fantasties. Die mieliebedryf is waarskynlik een van die min bedrywe in Suid-Afrika wat ons nog onsself onderhou. Koring voer ons in. Ons is blootgestel aan hoenders links, rechts, oral oor. En mielies is vir ons 'n kritiese komponent van die voedselwaardeketting binne in Suid-Afrika. Enig iets wat 'n sent daaruit kan haal, wat kan seker maak, ons kry goedkoper kos, dink ek behoort in volle ondersteun te word en behoort so ver as moontlik ondersoek te word. Die kern is volhoubaarheid van die industrie en dan het kan al die rolspelers daarby baat. Luan, van jou kant af? Ja, Theo, ek dink van my kant af, ek wil aansluit by eindelijk wat ek vroeger ook gesê het, solank jy in 'n kommoditeitsmark is, sal die goedkoopste produsent oorleef. So jy moet kan kompeteer met die ouwens? Jy moet, dit is uiters belangrik, as ons praat van volhoubaarheid en ons praat van internationale markte, het Diewan vir ons ook bykie genoem oor hoe kompeterend ons eindelijk is in termen van dit. So wat ek baie opgewonde is oor hierdie studie specifiek, ons weet tot die groot mate wat die probleem is. So ons weet wat die uitdagings is. So die groot ding waarna ons moet kyk is, hoe spreek ons die uitdagings aan? En ons sit met die vermoë in termen van technologie en analyse methodes en ontledingsmethodes om 'n groot hoeveelheid datapunte te vat en dit te verwerk en dan deur middel van dit by meer optimale oplossings uit te kom om risiko te verminder. So daar is 'n hele reeks faktore en ek is baie opgewonde om te sien, ons spreek die probleme
in werkelijkheid eindelijk aan wat aangesprek moet word. En dan ook elke kommoditeit verskil, so om op al die verskillende kommoditeite te doen, omdat die marksamenstelling van elke kommoditeit is anders. Ek wil dan met julle twee afsluit. Julle is nou, ons het nou gepraat van die bemarkingskant, ons het gepraat met Jaco wat fisies betrokken is, ons gepraat aan die feit dat ons landbouwers moet volhoubaar blijven om in de industrie te komen. Als jullie kijken naar waar jullie nou trekken en waar jullie op pad is, ek gaan bij jou begin, Marion. Wat is die volgende stappen? Waar trek ons? Wat maak je opgewondenheid wat je ziet? Ja, dankie. So, in die DIFM-project, ons is nou baie vroeg. Ons is dit nog net 3 lande gedoen en ons sien uit om nog so 4 of 5 producenten in die proef te laat deelneem in volgende jaar, jaar wat kom. Hulle is reeds bezig om te beplan vir die plant en so aan, so ons is nogal onder tyddruk wat die ontwerp van die proewe aan betref. Maar ek moet sê, daardie ontwerp is op die oomblik nog een redelike gecompliceerde proces. Vooral as het kom by konture en dis nie, ons het nie regheid in plat lande soos wat het noodwendig in Illinois bestaan nie. En ek denk, so ons langtermijn visie denk ek, en daar waar ons wil uitkom is om boere te kan bemagtig om hierdie type proewe self te kan ontwerp en dan ook analyseer. Die wat die aptyd en die grootte en die kan risiko mindset het rondom hierdie type proewe, om het self te kan doen, denk ek, sal regtig 'n stap in die regte richting wees. So, ons hoop om daarby uit te kom in die langtermijn. So die volgende jaar of 3, wat is jou doelwitte? In die volgende jaar of 3, ons wil graag sien wat ons kan put uit die data. Kan ons vir Suid-Afrika of per streek ietsie sê rondom die proewe wat ons doen. Ons probeer hulle lekker versprei oor die produksiearea vir mielies en vir sojas op die oomblik. So ons probeer, ons wil graag sien of ons nie net vir 'n land op 'n plaas iets kan sê nie, maar gevolgtrekkings kan begin maak rondom grondtypes of jy weet streke en ja, nie net een plaas nie. So as ons dit kan doen, aanbevelings maak, sal het nogal nice wees. Uiteindelik gaan het oor om die boer te help om met sy boerdery metodes om nader aan 'n hoër winsmarge te kom. Ten slotte, as jy 'n paar opmerkings, Diwan, van jou kant af? Ek denk, ons visie, soos wat jy genoem het, is om werklik waar hierdie ding in Engels net te skuil. Ons het die idee om saam met Graan SA nasionale benchmark oefening te doen, om te kyk dat ons meer producenten kan deelmaak van hierdie ding. En dit is rarig vanuit die voordeelperspektief af, en as we dit begin integreer, soos bijvoorbeeld met Marianse modelle, ons het gepraat oor die risiko, Luan, en jy begin verskillende technieke begin integreer. Ek denk ons is opgewonde oor die resultate en die samenwerking. So ek denk 2 punte ter slotson, ons wil graag hierdie ding uitbrei, veel meer producenten deelmaak, meer samenwerkers het, en dan natuurlijk die integratie tussen vanuit de techniek perspectief af is wat maak ons opgewonde. Diwan, baie dankie. Marion, Luan, Jacob, baie dankie. En Jaco, dankie vir jou tyd. Dankie dat jy deelgeneem het. Ek denk wat vir my, as ek hierdie gesprek moet probeer saamvat, en ek gaan die punt van Jacob vat, is makkelijk om in die sitkamer saam te vat. Maar as ek hierdie gesprek saamvat, dan beteken dit dat ons sal moet meer navorsing doen om Suid-Afrikaanse produsente in die posisie te maak om die best moontlike besluit te maak. Want uiteindelik het ons dieselfde doelwit. Ons wil soveel as moontlik landbouwers volhoubaar op hulle plase hou, en uiteindelik maak dat Suid-Afrika hoeveel ons kan en hoe meer ons kan, landbou onafhanklik kan wees. En as het daarop neerkom, voedsel kan uitvoer ook. Ons wil goedkoop voedsel, hoë kwaliteit voedsel, winsgewend kan produseer aan almal daar buite. Van my kant af, Theo Foster, hier van Nampo Virtual, alles van die beste en geniet die volgende paar dae.